Damn it! Wat de dag gehad het, het hy nie nou vir my gesit en wag nie, maar dis fyn. Ek's reg vir. So niemand is weer pizza vanaand en... Help my! Ilana! Er is iemand! Help my! Steve! Nee, ek kan nie, die kar is te zwaar! Nee, moenie! Ek kry al! Okay, byt net vast. Wel vir Konrad. Sê vir Matrone, dankie dat sy so vinnig werk gemaak het hiervan. Ek sê dit. Wat is dit, Louis? Wat? Waar is julle? Okay, hey. Konrad is op pad. Hy is nou hier so. Bly net kalm. Bly net kalm asseblief. Is in die parkeerterrein. Ek klink of sy vasgepyn is. Kom, Ilana, ons is op pad. Gabby, kry vir my jump back. Kom on, dit is noodgeval. Tertius, wat gaan aan? Ilana is deur 'n kar vasgepen. Janel, geef het Dr. Rudy die vir. Ek sal klaar maak. Nee, is 'n paar minute terug hier weg, moet ek hom bel. Ja, en maak seker daar's 'n theater beskikbaar. Bel vir Dr. Rabenander. Ja, dokter. Jy doen die regte ding, my kind. Jy moet dit uitpraat. Ons sou al lank al as sy my net die heel dag vermy het. Jy weet hoe vol haar skedule is. Ek het al hoeveel boodskappe gelos. Sy probeer net hardkoppig wees. Mevrou Bester. Hallo, oomie, hoe gaan dit? Ek het slegte nuus. Daar was 'n ongeluk. Wie? Dokter Bester, Ilana, hier buiten in die parkeerarea. Check het my maak huis. Ek was hier by jou. Alles gaan alright wees, ek beloof, okay? Konrad, Danny, wat sien julle? Ons sal nou praat. Wat, haal vir my mooi asem. Diep. In en uit. Okay. Ilana? Tasjes, kan ons niet een venster breek in die kar reverse? Dit is te gevaarlijk. Die geringste beweging kan al laat uitbloei. Ilana! Hey, kring jou man nie weg! Hy duks nie verloor hier. Kom, George, ons gaan net in die pad weer. Dit is my kar! Hoe lyk dit? Het jy gevoel in die onderlyf? Ek dinks. Daar's 'n kraan. Het dit haar rugstring gemis? Hier. Okay, Ilana, goeie nuus. Jou rug is fyn. Alles gaan alright wees, okay? Danny. Okay. Kan jy my hoor? Konrad, moet ons nie maar die kar wegtrek en al vinnig by ongevalle kry nie. Ons moet die kraan afsaag. Ek het 'n resepriek net saag in die ambulans. Bel 'n insleepdiens. Wat daar is, doen net wat ek jou vra. Wat dink jy? Sleg, wendig, ons moet gou speel. Ek kan nie net hier sit nie. Ek moet weet of my kind okay is. Sy is nie alleen nie. George en Konrad is bel en Dr. Roo en Dr. Jonker van die land se beste traumadokters. Sy is in goeie hande. Appa daar, okay? Dan. Dankie. Moenie worry oor wat hulle doen nie. Kyk dit vir my. Ilana, kyk dit op 3. Stadig en jy gale. Appa daar. Appa daar, okay? Tarsus en Annelies. Ons is gereed. Okay, op 3. Jan, wag. Ek dink sy bewustheid verloor. Sal nie asem nie. Danny, hou by hy. Ilana, maak op jou oë. Maak op jou, asseblief, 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 Konrad, help my! Heel gezond.